Goeiemôre, TikTokkers en YouTubers. OK. Ek is bietjie laat op hierdie ene, maar jy weet, ek het nou die dag so gedink, almal gaan so op arme Brendan Peyper af. Ja. Hy neek by die manne se girls rond en jy weet, hierdie girls confess net aan huisgenoot, die smartgenoot, oor hoe het hierdie Brendan amper hulle verhoudings opgeneek en alles. Luister. Gaan dink bietjie. Die mannetjie is aantreklik. Hy's gebou soos 'n pou by maat. Hy het spiere en hy het nie hemd in die kas nie. So hy loop kaal bolle rond heeldag. En hy sing mooi en ek dink hy het 'n aangename persoonlikheid. Ek meen, as jy 'n asshole is, gaan jy nie fucking chicks optel nie. Dit sê jy geld nie. Ek weet nie of jy jou geld het nie. Maar ja, dan gaan druk jy bietjie, wie is eintlik skuldig hierso? Brendan is single. Al hierdie chicks is in verhoudings, maar niemand wys die vingers na die chicks toe nie. Niemand wys die vingers na daai girls toe nie. Jy het geval vir daai lyfie, sussie. Jy het jou boyfriend, verloofde, wat ook al verneek. Man, met Brendan. Maar nou kry Brendan al die kak. Maar jy's nou onskuldig. Nee, wat jy het gesoog. Nee, jy was fucking jags. En toe dink jy nie. Nee, en nou gaan wragtig plaas jy jou gesiggie op die fokke huisgenoot en rapport en oral en jy vertel vir almal hoe kak is Brendan. Jy's net so kak. Takes two to tango. Ek het baie simpatie met Brendan, want enige man, nê. Enige man. Ek meen, hulle het met hier Steve Hofmeyr ook almal so praat oor hoe hy met die girls te kere gaan. Jy as 'n man, as jy 'n heteroseksuele man met fucking testosteron is, nê, en al hierdie girls kom lê by jou aan, my maat, jy gaan soog, verseker, verseker. Ek meen, 'n girl kan net sonder haar fucking klere met 'n six-pack bier in haar hand by jou deur aanklop, dan nooi jy haar aan, nê. Maar dit is hoe 'n man werk. As jy in Brendan Peyper of in Steve Hofmeyr se skoene was, sou jy dieselfde gedoen het, nê. Nee. Jy sou vir hulle, ek meen, ek was ook single en ek het baie dinge in my verlede gedoen. Maar ja, ou is altyd trots daarop nie, maar things happened, nie. En ek het op 'n stadium besluit dit is nou genoeg. Al hierdie getroude vrouens of verloofde girls en girls in verhoudings wat so aan lê by my. Ek gaan my ding doen. Want wat, weet jy wat, was my goue reël gewees. Ek gaan nie verantwoordelik wees vir hulle opbreek of vir 'n egskeiding nie. En my eerste reël was, ek maak nie die eerste move nie. As daai girl 'n move maak en ek sê, "Luister, kom kuier vir my," en sy kom, nê, is dit nou maar so, nê. Dan voel ek nie skuldig nie. Want dit is nie ek wat verkeerd is nie. Ek het nie daai girl gaan loop verlei nie. Sy het 'n besluit geneem. En dieselfde met Brendan. Daai girls het besluite geneem. As ek daai fucking manne is, wie se girls dit is, los ek hulle net daar, want Brendan gaan nie die laaste ou wees om met rondfok nie, maat. This is the bad signing out.